So ons het begin met 5 lede. En dit was Augustus laas jaar. Druk op weer. En nog 'n keer. Ons al 129 lede. Ah, het vinnig op die einde. Dis hy. Nou, ek wil nou graag nog 2 nulle hier agter sit. En ek dink hierdie gemeenskap gaan dit regkry. Nee, kom ons gaan kyk gou. Okay, wat Skouerskuur beloof tot dusver? Kom ons kyk gou daarna. Gesamentlike bemarking. Ons wil allerlei dinge doen waar ons met ander kliëntegroepe kan kennis maak en saam kan bemark. Nou een van die gedagtes ons daai het as ons hard aan werk, is dat ons almal saam by Kragdag sal wees. En saam daar gaan bemark. Elkeen gaan sy gedeelte hê binne ons groot markiestent en gaan jouself bemark. Ons wil kliënte deel, nog beter as ons nou doen. Ons wil skoue en expos doen. Ons het die Wit Olifant projek. Nou hier wil ek net 'n bietjie stil staan en iets sê oor die wit olifant. Die oomblik is hy klein. En wat dit beteken is, vir nou, jy kan iets wat daar rond lê by jou huis na Skouerskuur toe bring en ons kan dit aan die ander lede dan verkoop en daai wins gaan dan in Skouerskuur in en gaan ander projekte aandryf. Maar die wit olifant is baie groter as dit. Baie, baie groter. Dis 'n klein saadjie wat geplant is en hy gaan groot groei. Ek gaan so op die einde herinner my die stel, wil ek meer oor die wit olifant sê. Daar's die High Tank Hulp, wat ons reeds hard aan werk. Dis 'n samewerking tussen Skouerskuur en Volksprimêr, ons finansiële koöperasie, waar julle as lede 'n besigheidsplan kan voorlê en uit die High Tank uit sal daar 'n span wees wat daai besigheidsplan nagaan en dan sal al die lede jou kan help om daai besigheidsplan vir jou te befonds. So word ons almal finansiële instrumente vir mekaar se besigheidsgroei. Nou hou daai spasie dop. Hy gaan nou versnel. Daar's mentorskap. Van ons lede kry elke slag die geleentheid by ons byeenkomste om oor hulle spesifieke onderwerp meer te kan sê. Maar daar is ook 'n aanbod aan julle om daai kennis van hulle voortdurend te benut. Nou kan julle in hierdie platform, die van julle wat 'n mentor wil wees, daai mentorskap uitleef. Lede kan direk met julle kontak maak, direk met julle gesels en jy kan 'n diens aan hulle lewer. Later gaan ons 'n kantoordeel voordeling vir die lede beskikbaar stel, waar ons 'n kantoorblok het en jy kan 'n kantoor in daai blok hê, maar jy gaan net betaal vir wanneer jy hom gebruik. So dat jy baie goedkoop vir ons Skouerskuurlede wees om 'n kantoor te hê waar jy die publiek kan ontmoet wat net so fancy en grand lyk soos die duurste kantore in die stad. Winkeldeel. In die groot winkelsentrums wil ons 'n winkel hê. En binne in daai winkel is daar kiosks en rakke en almal van ons dienste, produkte en so aan kan in daai winkel bemark word aan daai hele kliëntebasis van daai winkelsentrum. Baie keer dan moet ons ongelukkig as 'n klein sake iewers in ons huis in die garage werk of op 'n plek waar niemand jou sien nie en jy kan nie kompeteer as jy net so klein bly nie. As ons saam staan, dan word ons groot. Opleiding, daar is soveel wat ons graag wil weet. Want weet julle wat, hoekom weet julle sommer instinktief toe julle Skouerskuur ontmoet het, dat julle daarvan deel moet wees? Want julle is almal op reis iewers heen. Jy is nie tevrede om net met hierdie inkomste wat jy het, hierdie beperkte kliëntebasis, die beperkte vermoë wat jy het, voortdurend net voort te sukkel. Hulle wil groot hoogtes bereik, groot ondernemings hê, baie geld maak. En Skouerskuur vat elkeen van julle op daai reis saam, bemagtig julle van al die kante af om baie vinniger en meer effektief daai doelwit te bereik. So as jy deel word van hierdie aanlyn gemeenskap, verstaan, dis 'n reis wat ons almal saam onderneem. Ons gaan mekaar aanstoot, aanpor, aanmoedig en saamtrek tot daar waar elkeen van julle wil eindig. Dan is daar ook 'n werkerskoöperasie wat moontlik is, waar ons graag die mense wil aanmoedig, diegene van julle wat baie in gemeen het, kom saam, ons wil julle help, vorm 'n koöperasie wat julle as 'n entiteit aan groter projekte daar buite kan deelneem en kan hanteer. Dit kan 'n verskafferskoöperasie wees, 'n werkerskoöperasie. Maar as jy groter is, kan jy groter van hierdie projekte aandurf. Net 'n vraag op kantoor Ferdi. Is dit wat hier beplan word later op hierdie eiendom, hierdie spesifieke eiendom? Dis korrek. Hier is drie eiendomme. Hierdie ene, die huis langs aan oorkant die straat, en hulle gaan ontwikkel word in wat hulle noem SOHO, Small Office, Home Office blokke. Nou in die eerste plek gaan die groter projek se mense hier werk om hulle administrasie en goeder te kan bemagtig. Maar as julle daar op die bord kyk agter, sal julle sien, hier so staan 'n syfer. 818 agriparks. Ons praat daar van 'n smart farms wat in die volgende 5 jaar gevestig gaan word in Suid-Afrika. En elkeen van hulle gaan so SOHO gedeelte op hom hê, waar die mense daar gaan werk en skouerskuurlede betrokke kan wees. Oké, wat skouerskuur kan wees? Nou hier gaan julle koppe nou so bietjie verduideliking nodig hê. Hy gaan geïntegreer wees met hierdie smartphones. Hulle is op dieselfde platform. Hulle is net in 'n ander kamer van die platform. Geïntegreer met smart towns. Geïntegreer met smart cities. Skouerskuur is die skepper van smart gemeenskappe. En op die einde van die dag gaan julle diensverskaffers wees aan smart gesinne. Nou, kom ons kyk wat beteken dit. Sorry. Goed. Kom ons begin hierso. Hierdie is die skouerskuur gemeenskap, ons klompie. Daai kolletjie in die middel. Daar kom ons by mekaar en ons is slim. Dis wat dit voor staan. Smart, dis slim. Die M beteken modulêr. Die A beteken aan boord. Die R beteken repliseerbaar. En die T beteken tyd is nou. Julle internet vol. Nou wat gaan gebeur? Sodra ons tevrede is, ons skouerskuur, ons is nou gereed, ons gemeenskap is gevestig, dan nooi ons die kliënte in. Ons begin 'n tweede gemeenskap rondom ons. Hierdie een, 'n kliëntegemeenskap, waar ons ook vir hulle 'n gemeenskap soos hierdie een bied, wat bedien word deur skouerskuur. So waar ons dalk eindig aan die einde van hierdie jaar met 500 tot 1000 lede, en elkeen van ons lede bring so 10 mense in hierdie gemeenskap in, dan is ons 10.000 wat ons kliënte is, wat ons dienste en ons produkte en ons voordele nodig het. So dis ons fase 2. Fase 3 is 'n konsessiegemeenskap. Skouerskuur word die konsessiegewer vir 810 skouerskure landwyd. In elke groot gemeenskap gaan ons 'n skouerskuur vestig. En hy gaan werk op die model van hierdie eerste skouerskuur. Natuurlik gaan so 'n konsessie dieselfde doen as ons, want ons gee vir hulle die handleidings, ons gee vir hulle die opleiding, ons gee vir hulle die tegnologie, en al wat hulle hoef te doen, hulle moet 'n fooitjie betaal aan die konsessiegewer wat die eerste skouerskuur is. Julle. Daar gaan 810 wees in Suid-Afrika. Oor die 10.000 in die res van die wêreld. So groot is die projek. Nou as julle in die internasionale gemeenskap, ons sal reeds spanne wat uitgaan Ierland toe en Amerika toe. En binne weke van nou af gaan daar 'n vreeslike opgewondenheid ontstaan oor die groot projek. En nou verder iets daaroor sê. En dan, aan die buitekant daarvan, is daar familiekoöperasies. Nou hier gaan ek 'n bietjie probeer verduidelik laat julle verstaan. Binne ons groot projek gaan elke familie 'n koöperasie kry. Hulle gaan nie daarvoor betaal nie, hulle kry dit verniet. Ons gaan hulle leer wat is die finansiële krag van 'n familie wat saamwerk, soos 'n koöperasie. Soos die Jode. Slimmer as hulle. Hulle het agter in die klas gesit, ons was voor in die klas. Nou dink so daaraan. Ek het net nou probeer verduidelik vir iemand, maar ek gaan dit nou baie mooier verduidelik. Op hierdie huidige oomblik sit Ronel hierso. Ek vat haar aan, sy is vel en been. Ken haar. Sy is lus om haar besigheid te groei. Gideon, hulle twee is 'n span. Maar hulle het 'n beperking.